So sê dan hier so almal A geef my A kwadraat en dan kyk ek nou my 12 faktore en ons moet kyk wat gaan vir 12 gee as jy optel 7, so dis 3 en 4 en al twee tekens is minus. Dan by die volgende enetjie nommer G, daar so het jy dan 'n A maal 'n A ook vir A kwadraat en dan moet jy 12 faktore kry as jy dit plus is dit 8, so 6 maal 2 en ons gaan vir altyd dan 'n plus teken skryf. Dan by hierdie enetjie gaan ek dan sê x maal x vir x kwadraat en dan wat is 12 as jy aftrek moet dit L wees, so dit gaan wees 12 maal 1, 'n minus by die 12 en 'n plus by die 1. Hierdie ene moet jy net eers regskryf, dis eers jy x kwadraat, dan jou 11x en dan jou min 12. En as jy dan gaan kyk, presies dieselfde x maal x en is weer 12 maal 1 wat vir jou 11 gaan gee, sê dit minus, maar nou draai die tekens om, so is nou 'n plus by die 12 en 'n minus by die 1. Nee, glad nie. Maak net seker jy die regte teken en die regte hakkie, dit is al wat belangrik is. Ja, asseblief, want anders gaan raak mens partykeer by mekaar en kyk mens na die verkeerde teken, so is maar beter om reg te skryf. Goed, hierso gaan ek 'n 3 eers gemeenskaplik uithaal, dan bly daar y kwadraat plus 3y plus 2 oor, en dan gaan ek hom faktoriseer, so nou word hy y maal y, en dan kan dit net 1 maal 2 wees, en dit is saam 3, so daarom kan ons vir al die tekens weer 'n plus sit daarso. By hierdie enetjie gaan ek ook sê y maal y is y kwadraat, dan 8 faktore, as ek dit optel 6 is 4 maal 2, al 2 is minus tekens. Hierdie een kan jy so omlos, of as jy daarvan hou om eers jou veranderlike te hê, kan jy hom omdraai ook, ek gaan hom so omskryf, en dan kan ons sê dis p maal p, en dan 44, wat vir my 15 gaan gee, is dan 4 maal 11. Dit is som 15 en altyd is dan plus teken, so as jy nou 4 plus p en 11 plus p is dit heeltemal reg. Goed, dan hier het ek 'n x maal 'n x weer, en dan 5 maal 4 is 20, as ek dit optel gee dit som 9, so daarom 'n minus by elkeen van hulle. Almal reg? O nee, glad nie, dit kan my x min 4 en x min 5 ook wees. Reg? O nee, dieselfde. Ja, nee, dit maak glad nie saak nie. Die belangrikheid is dat jou tekens moet reg wees, so dit maak nie saak as jy afkies omgedraai is nie. Ok, almal reg tot by P. Goed, ons volgende enetjie dan, nommer 2b. Daarso gaan jy dan vir my weer sê, ek kan skryf x maal x daar vir x kwadraat, nou kry ons 'n y aan die agterkant by, omdat dit 'n y kwadraat is, maar jy gaan nog steeds sê, wat maal wat is 32 as jy optel 12, so dit gaan wees 4 en 8, en altyd is plus tekens. Hier gaan ek eers weer die 3 gemeenskaplik uithaal, dan het ek x kwadraat plus 3x minus 4, en dan kan ons hom weer faktoriseer as x maal x, en nou moet jy 4 kry as jy aftrek 3, dit is 1 maal 4. En die grootste een kry die plus, 'n plus by die 4 en 'n minus by die 1. Die volgende enetjie gaan ons dan ook net sê a maal a, en dan weer 24ste faktore, as jy aftrek 5, moet wees 8 maal 3, en is 'n minus by die 8 en 'n plus by die 3. By hierdie ene kan jy dan nou dadelik ook jou hakkies maak en sê, ek moet nou 2 kry, so dit sal wees 4a maal met 2a, so dit aftrek gee, dit vir my 2, en dan het ek 'n 1 en 'n 1. En dan moet jy nou gaan kyk, waar gaan jou tekens wees, so in hierdie geval gaan jy moet werk met jou produk, maar grootste produk moet 'n minus kry, daar is 'n 4a en hierdie is 'n 2a, so die 4a is die grootste, so ek sit die minus daar, en ek sit my plus in my eerste hakkie. Hierdie enetjie gaan ek eers weer reg skryf, of nie, ek kan hom ook maar so los, maar ek dink dit is makliker om hom reg om te skryf. So kom ons sit hom as min 6b kwadraat, dan 4b en dan plus 10. Ons faktoriseer nooit met 'n minus vooraan nie. So ek gaan dan deel, of nie deel nie, ek gaan 'n minus 2 gemeenskaplik uithaal, en dan bly daar oor 'n 3b kwadraat, 'n minus 2b en 'n minus 5. En dan faktoriseer ek nou daai ene. Okay, en hy is dan nou een wat 'n 3 en 'n 5 het, so ons gaan sê, dis 1 maal 3, en 1 maal 5, en 5 maal 1.
en ek moet aftrek om 2 te kry. So dit sal wees 3 en 5, want 5 minus 3 gee vir my 2. Dan gaan ek 'n B hê en ek gaan 'n 1 hê in my een hakkie en 'n 3B en 'n 5 in die ander hakkie. En dan gaan ek kyk na my verskil van my tekens en die grootste produk moet 'n minus kry. Die grootste produk is by my buitekant. So ek sit my minus in die hakkie waar die 3B en die 5 is en dan sit ek my plus in die ander hakkie. So maak my seker jy het 3B min 5 en 'n B plus 1 en dan 'n min 2. Of as jy nie die minus 2 uitgehaal het nie, kan jy ook hê 1 plus B en 5 min 3B. 1 plus B en 5 min 3B, dis ook reg. As dit so om is. Dan het ek nie die min 2 uitgehaal. Ag, met 'n plus 2 vooraan, ekskuus, ja. Dan het 'n plus 2 vooraan, 'n 1 plus B, so ja, hakkies is net omgeruil met ander woorde. En hierdie is dan nie 'n minus 2 nie, dis dan 'n plus 2. Dan sou 100% reg. Dit beteken net jy het hom nou nie gaan omdraai nie, jy het hom gelos soos wat hy daar is. Okay. Goed. Die volgende enetjie is nommer 1D gewees. By oefening 1.19. Goed, so hier kan ons nou niks gemeenskapliks uithaal nie, so ek maak dadelik my tabel 1 mal 5, en dan die 15, 1 mal 15, 15 mal 1, 3 mal 5 en 5 mal 3. En dan gaan ek nou optel om 28 te kry. So die enetjie wat vir my 28 gee is 25 plus 3 is gelyk aan 28. So hier in my hakkies het ek 'n C en 'n 5 en 'n 5C en 'n 3 en albei is plus tekens. Almal regte daarso. Goed, ons volgende enetjie dan nommer F, daar gaan jy ook sê, ek het dan nou 1 mal 3, en dan het ek 1 mal 32, 32 mal 1, 2 mal 16, 16 mal 2, en dan 4 mal 8, en 8 mal 4, en ek dink dis almal. En dan moet ons minus, en as ons geminus het, moet ons daai 20 kry, so jy moet gaan kyk wat die een gaan vir 20 gee, as jy aftrek, 24 minus 4, is gelyk aan 20. So in my hakkies gaan ek hê 'n x en 'n 8 en 'n 3x en 'n 4. O nee, ja, ek moet aftrek. Reg. Okay, en dan is die tekens verskillend. Die grootste produk moet nou 'n plus kry. So hierdie is 24. So ek sit die plus by die 8 en die minus kom by die 4. Goed, by nommer G gaan ek eers vir 2 gemeenskaplik uithaal. B² min 6B en dan min 16. En dan is dit weer 'n maklike enetjie eintlik, want dan kan ek 'n B mal 'n B vat en dan kyk ek net wat is 16 as ek dit aftrek 6, dis 8 mal 2. En dan het ons 'n minus by die 8 en 'n plus by die 2. Dis nie verkeerd as jy 'n tabel geteken het en nou eers met die tabel gefaktoriseer het en dan, maar dan gaan een van jou hakkies nou 'n 2 in hom hê. So dit kan nou of 2B min 16 wees of 2B plus 4, maar daai 2 moet nog uitgehaal word. So jy moet nie vergeet om die 2 uit te haal as jy direk gefaktoriseer het en nie eers gemeenskaplik uitgehaal is nie. Maar dit is makliker om eers gemeenskaplik uit te haal, so doen dit eers. Okay, nou het ons hierso 1 mal 11 vir hierdie enetjie en dan vir 24. Daar het ons weer baie 1 mal 24, 24 mal 1, 2 mal 12, 12 mal 2, so nou 3 mal 8 en 8 mal 3 en 4 mal 6 en 6 mal 4. Daar is al my moontlikhede. En dan moet ons nou weer optel en ons moet op die einde 70 kry. Wat die ene, as jy nou, ja, daai laaste een sommer, 66 plus 4 is gelyk aan 70. Okay, so ek gaan dan hê 'n R en 'n 6 en 'n 11R en 'n 4 en albei is nou minus teken. Goed, by J gaan ek sê 1 mal 5 vir 5y² en dan 28 weer, 1 mal 28, 28 mal 1, 2 mal 14, 14 mal 2, so nog 4 mal 7, 7 mal 4, dan is dit alles, nee. Goed, ons moet nou aftrek om 13 te kry. So die enetjie wat 13 gee is 5 mal 4 is 20, minus 7, dis gelyk aan 13.
So ek kry dan 'n y en 'n 4 en 'n 5y en 'n 7. Tekensverskil grootteen met 'n min kry. 20 is meer as 7y, so ek sit my minus hierso en ek sit my plus daar in die hakkie wat die 5y en die 7 het. Goed, by nommer 11, daar het ons dit 1 mal 13 en dan tot 1 mal 10 en 10 mal 1 en dan weer 2 mal 5 en 5 mal 2. Ons moet nou minus om 21 te kry. 13 mal 2 is 26, minus 5 geef my 21. So ek gaan in my hakkie sit, 'n x en 'n 2y en 'n 13x en 'n 5y. My tekens verskil en die grootste produk moet 'n plus kry. Hierdie is 26, daai enetjie is 5. So ek sit my plus in hierdie hakkie en ek sit die minus in die ander hakkie. By hierdie een gaan dit weer net 1 mal 5 hê en dan is hierdie kant 1 mal 36, 2 mal 18, 3 mal 12, is nog 9 mal 4. Ek weet die antwoord is. Ja, is die so? Goed, dan plus ons om 27 te kry. So ons gaan kyk wat gee vir ons 27, 5 mal 3 is 15, plus daai 12 is gelyk aan 27. So ek het 'n A en 'n 3B, en 'n 5A en 'n 12B. En die tekens is dieselfde, altyd gaan 'n minus wees.